Goeiedag geliefdes, is lekker om by julle aan te sluit vir 'n nuwe week van daaglikse oordeenkings. Gister het ons hier in ons gemeente 'n lekker lofprysingsdiens, 'n dankdiens gehad, want Saterdag was ons jaarlikse dankofferfees. Gewoonlik 'n groot vreugde hier in ons gemeente. Gisteroggend het ons gekyk na genade en dankbaarheid. En hierdie week wil ek dan saam met jou net 'n bietjie kyk maar hoe lyk genade. En ons begin vandag deur Psalm 103 saam te lees hier van vers 7 tot 12. Aan Moses het hy sy wil bekend gemaak, aan Israel wat hy van plan was om te doen. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sondes nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie volgens ons ongeregtighede nie, want so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Die wonderlikste ding van genade is, en hoe jy genade kan sien, is wanneer daar vergifnis is. En hier is een van die mooiste tekste in die Bybel van hoe die God van genade sy vergifnis lyk. Ons lees hier baie oor sy hart, nee. Hierdie hart van genade. Ja, hy gebruik woorde soos barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig, vol liefde. En omdat dit die hart van God is, want dit is hoe 'n genade hart lyk, lees ons die wonderlikste goed hier vanmôre, wanneer hy sê, hy bly nie die sondes toereken nie, hy bly nie vir altyd kwaad nie, hy handel nie volgens jou, volgens wat jy behandel, volgens jou sondes nie, jy word nie vergeld vir jou ongeregtigheid nie. Hoekom is dit alles so? Want genade lyk op 'n besondere manier. Genade uit die aard van die saak vergewe. En dis wat die Here kom doen het, hy het kom vergewe. Ek en jy is Nuwe Testament mense, omdat ons vergewe is. Christus het vir ons sondes kom sterf, en natuurlik ook opgestaan. Maar dit is die punt. As jy genade wil sien, dan kyk jy waar daar vergifnis is, want waar daar werklike vergifnis is, is daar genade. En wat ons baie mooi moet sien vandag, is wat hier in vers 12 staan, so ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Dis hoe genade lyk. As jy die oortredinge so ver verwyder, dat het nie meer sin maak nie, dat het nie meer sigbaar is nie, dat het nie meer opgehaal word nie. Jy sien, hierdie barmhartige, genadige, langmoedige, liefdevolle hart van God, wat vergewe, vat woede weg. En God is nie meer kwaad nie. Dis hoe genade lyk. Daar waar mense nie meer kwaad is vir mekaar, nadat hulle mekaar vergewe het nie, as hulle vir mekaar genade het nie. Hierdie vergifnis, hierdie genade, voorkom wraak. So baie mense leef hulle lewens, en ek hoop jy is een van hulle nie, leef hulle lewens net op die uitkyk om te sien, waar kan ek daai een terugkry vir daai ding wat tussen ons gebeur het. En jy spandeer jou tyd, jou planne, jou energie om die wraak te beplan. Want eintlik is jy nog kwaad. Jy sien, dan is daar nie genade by jou te sien nie. En mag het nooit jy wees nie, want die genade wat by die Here te sien is, vat die oortreding so ver as die ooste is van die weste. Dis 'n baie mooi ding hierdie, want die afstand tussen die ooste en die weste is nie meetbaar nie. As jy van die weste af na die ooste toe beweeg, dan ruil het naderhand net om. En jy kom nooit weer daar uit nie. En dis hoe genade lyk. As ons die hart van God wil hê, as ons wil sê ons lyk meer en meer en meer soos Jesus, as ons sê ons strewe dieselfde lewenswyse en sy geregtigheid na, dan moet hierdie genade by ons sigbaar word. Dan sal die wêreld weet
hoe genade lyk. Wil ons regtig dat die hele wêreld, dat ons lewens lyk soos in Israel en Palestina? Jy sien, wat daar afwesig is, is genade. As jy na daardie situasie kyk, dan besef jy, so lyk genade nie. Geliefde, mag jou lewe nooit so lyk nie. Mag mense in jou genade sien, want jy verwyder ook hulle oortredings, so ver as die ooste is van die weste. Mag genade in jou gesien word vandag. Shalom.